so basically wat ons nou gedoen het, is ons 8 jaartjes in 2 secties weer ingedeel, nadat ons het lekker gewas het. En dan wat ons gaan doen is, ek gaan jou hare in secties opdeel, zodat ons lekker daai olie lekker dik aan die wortel kan smeer, en dan kam jy om deur mid-lens toe. So ek gaan gou-gou vir jou mooi wys, en dan gaan ons vir jou, dan gaan ek vir jou wys om jou kapie op te sit en vir jou hitte. Ok, is dit organies? Ja, dit is organies, en dit daarso is lekker 4 neetolietjies in, en plant uitreiksel. Ok, en dan hoe lang gaan ons dit nou moet ophou? Ons gaan dit 10, ons gaan dit hitte gee, en dan gaan ons dit vir 10 minute ophou, want dit kort hitte om te activeer. Dit is 'n hot oil treatment, so hy werk met hitte. Ok, en dan hoe gereeld kan een mens hierdie hot oil treatment doen? Jy kan hom 2 keer een week doen, afhangende van hoeveel keer die hare was. Partij mense, kyk, dit is vir gebrekte hare, so partij mense moet hom meer gebruik as ander. Dit hang alles af van jou kondisie en hoeveel tyd jy het om te spandeer aan hierdie produkte, want dit is obviously nie 'n produk wat een mens wil aframmel nie. Jy wil jou tyd goed spandeer op dit, sodat hy die beste resultate vir jou kan gee. Ok, ek kam hom nou vir jou lekker mooi deur. Ek sien van jou pyntjies, jy sal sien, daar's van jou pyntjies wat bietjie droog lyk, jy sal dadelik sien as hy deurgekam is. So al wat jy dan doen is jy vat en smeer hom lekker deur, laat hy tot op die punte gaan, jy hoef glad nie baie te vat, jy versprei verskriklik maklik, so dan kan jy hom weer mooi deurtrek, so dat alles mooi tot op die punte is en jy hare lekker gedamp is in jou olie. Dit ruik baie soos honing. Dit ruik baie lekker. En onthou nou, jy wil altyd 'n produk op jou hare sit wat lekker ruik, want dan voel mense sommer lekker. Jy voel daarom goed as jy weet jou hare ruik lekker, en dan werk dit ook nog saam dit. So dit gaan lekker jou hare voed en dan lekker ruik. Ok, so wat ek nou gaan doen is, ek gaan hom vasmaak, dan gaan ek vir jou een kappie opzet. Dit is om die kappie sit ons op, jy kan hier is soos een nette gewone shower cap, jy kan hom opzet, is net om jy te binnen te hou. So basically wat jy dan gaan doen is, jy kan jou haardroër by jou huis vat, ons gaan hom so klein bietjie warm blaas, net om jy hitte, jy sal dadelijk voel as jy aan die sakkie vat, laat die haarkies binnen, laat al hitte binnen is, dan los jy hom vir 10 minute. So ek gaan dit nou gou-gou vir jou doen, dan wys ek jou.